Ons het 'n e-mail gekry van 'n ma wat verskriklik graag haar dogter wil help om 'n droom te verweesenlik en hulle het tipe van gedink hulle het dit reg gedoen. Hulle het gedink daar's 'n moontlikheid van 'n beurs by haar werkgewer en toe kom hulle te laat agter dat sy is net 'n tydelike werker en sy kwalifiseer nie. Wat wil sy swat? Man, en sy was bereid om eintlik maar enigiets te gaan swat, maar eintlik wat sy wil wees is 'n chef. Hallo. Hey Nicoline, dis Riani by Jacaranda in Dai. Hoe gaan dit? Grank en val. Ja, nee, ek dink dit gaan baie beter met jou as met my gaan. Daai. Jou stoute ma, Debbie, het vir ons hierso by Good Morning Angels geskryf dat sy het die fantastiese dogter en jy het die verskriklike droom om iets amazing te gaan swat wat jy vreeslik volg op televisie en jy wil dit nog altyd gewees het. Wat is dit? Pastry chef. 'n Pastry chef spesifiek. Hmm. Nou hoekom wat hoekom daai droom? Want ek hou daarvan om te bak en sulke getak weet nie. Maar weet jy Nicoline, ons dink jy het nou lank genoeg gewag. Louise Aldem, sy is die direkteur van die Chef's Training and Innovation Academy. Sy is op die ander lyn, Louise. Hi. Hallo Nicoline. Hallo. Ek het jou briefie gelees, op die briefie wat jy maar geskryf het. En ons het besluit om jou te help. Ons weet jy, ons begin nou in Februarie. Begin ons kursus, jy gaan saam met ons nuwe studente begin. Dit gaan nou nie 'n vyfjarige kursus wees nie, maar jy gaan die sertifikaat gedeelte doen. Jy gaan nogal redelik baie leer, jy gaan 'n bietjie bak, jy gaan al daai goeders doen, maar na 'n jaar sal jy uitstap met 'n internasionale kwalifikasie. So ons gaan jou help. Die kursus, dit is omtrent R30,000 se kursus, nee Louise? Daar sê. Wow. R30,000 kursus is 'n internasionale kwalifikasie wat jy kry, maar nou het jy nou 'n paar goedjies nodig. Yes, ja, sy het dit boeke en die semester, dit is al die goeders wat sy gaan ekstra nodig het, wat ons gewoonlik met my studente ook vir die kursus benodig vir die jaar tydperk, want ons plaas hulle ook in die industrie, so hulle gaan ook uit die industrie en daar so gaan hulle saam met ander chefs werk. En hoeveel gaan dit omtrent kos? Weet jy, dit omtrent so, as die mense alles van mekaar tel, so soos R6,000. Nicoline, het jy R6,000? Ek kan plan ook daarvoor. Maar jy hoef nie, hoor. Ons by Good Morning Angels van ons Golfdag Fonds af gaan dit vir jou gee. So ons gaan sorg dat jy al die dingetjies het. En jy moet net opdaag, asseblief. En begin kook. Ja. Nicoline, hoe klink dit vir jou? Fantasties. Ek wil net van my kant af, van my ma, Jacaranda, die Chef Academy, kyk net, almal net baie dankie sê dat hulle my drome laat waar word. En omdat hulle my lewe verander het.